Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oor Denking Tyd saam. Ons kyk na die boek Jakobus. Jakobus leer ons oor godsdienst, oor Christenskap, oor die eerste kerk. En ek het nog nie baie daar gepraat nie, maar hy leer iets van wanneer is jou godsdienst nutteloos? Wanneer is jou kerkbywoning nutteloos? Wanneer help het nie, jy speel hierdie Christelike speletjie, maar het help nie, het werk nie, het verander nie. Hier is vandag se skrif, Jakobus 1:22, hy sê, julle moet mense word wat doen, wat die woord sê. Moet het nie net aanhoor nie, dan bedrieg jylle jylle self. Hierdie woorde is vir my groot van hoeveel mense sit in kerk en bedrieg hulle self, of hoeveel mense noem hulle self Christene by die huis en ooral sê hulle glo in Jesus, maar hulle bedrieg hulle self. Jakobus het 'n paar sulke punte. Hy sê wanneer jy jou woordeskat nie in toom kan hou nie, wanneer jy nie vir armes gee nie. Vandag sin, wanneer jy die Bybel lees, en jy doen nie wat jy lees nie, flous jy jouself, jy noem jouself Christen, jy sê jy is 'n Christen, 'n kerkmens, jy flous jouself. So, ons moet so 'n bietjie kyk, wanneer is ons regtig volgelinge van Jesus? En hierdie bewys vandag is, wanneer jy 'n dader van die woord is, wat doen wat die Bybel sê, jy vergewe, jy is lief, jy is vrygewig, jy het die vrug van die gees, het al hierdie kentekens van ek doen, wat die Bybel sê, dan is my godsdienst nie vrugteloos nie, dan bedrieg ek nie myself nie. Ons gaan nog meer daarover praat, maar kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, help ons dat ons verhouding met U eg is, Here, dat ons onsself nie bedrieg nie, dat ons nie besig is met godsdienst wat niks beteken nie. Dankie Here vir Jakobus, wat in die eerste kerk al gesien het, mense kan hulle self bedrieg, jy dink jy is by die kerk, maar jy mis het. Here, ons wil 'n egte, lewendige verhouding met U geniet. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, kyk môre ons eredienste, geniet dit saam, TV, Facebook, al hierdie plekke, en dan kyk jy saam, hoe lyk Jakobus, die eerste kerk, wat het hy ons geleer? Goed gaan, sien jou weer.